Goeiedag Graad 11s, ek merk met julle oefening 13.9 en dit handel oor gegroepeerde data en histogramme. Nou, die gegroepeerde data beteken net ons het die data in verskillende groepies gesit binnen verskillende klasintervalle, soos het ek in die verduidelikende video verduidelik het. By vraagie nummer 1 sê hulle vir ons, tematies word volgens grootte gegradeer, een groente kweker, gaan die massa in gram van die steekproef tomaties na om uit te vind hoe om dit te gradeer. Hier is haar resultate en dan geef ons hier die tabelletjie. Goed, daar kan mens nou sien hoe sy dit in verskillende massa groepies gaan plaas het. Nou vraag hulle vir ons by 1A, hoeveel tomaties het sy gekies vir die steekproef? Goed, nou, om dit te bereken, tel jy basis net die frekwensie van elkeen van hierdie groepies op en die totaal geef ons 80. Goed, dan by B sê hulle kopieer die volgende stel asse en teken 'n histogram daarop om die data in die gegroepeerde frekwensie tabel voor te stel. Goed, en dit is hoe die asse stel dan nou lyk. Goed, die eerste ene keer het ek hierso gemerk, om rede elke streepie het ek nou agtergekom verteenwoordig 2, as dit tot daar 10 is, so om 9 voor te stel is dit tussen die 8 en die 10 streepie. Dan het ons hierso 20 by die tweede groepie, ek merk net gauw so, dan het ons 29 hierso, 15, sal daar so tussen daai twee streepies wees, en dan 7, sal dan daar wees. Goed, ek het dan nou so gaan verbind, en omrede dit 'n histogram is, en die eerste klas is nie by 0 begin nie, moes ek 'n spasie hier in werk. So, skies ek het dit sommer net alles blauw gemaak. Goed, met ander woorde, al hierdie stafies raak aan mekaar, omdat almal van hulle op mekaar volg. Dan vraag hulle ook hierso vir ons, wat in geval is die modus? Nou dit sal wees die enetjie wat hier die meeste voorkom, en dit is die groep van 71 gram tot 75 gram. Goed, nou kom ons by vraagie nummer 2, hulle sê, die eienaar van 'n malemele het 'n opname gemaak van die ouderdomme van die mense wat betaal om tussen 2 en 3 op 'n saterdagmiddag op 'n spesifieke rit te gaan. En die tabelletjie wat hulle gee met die inligting lyk soos volg. Daar sê dan nou. Dan sê hulle vir ons by nummer 1. Hoeveel mense is in die opname getel? So, dan gaan ek nou weer doen wat ek by die vorige vraagie A gedoen het. Ek gaan al hierdie getalletjies hierso saam gaan tel. Dit gee vir ons 'n getal van 129. By B sê hulle vir ons kopieer die asse stel en trek 'n histogram daarop om die data van die gegroepeerde frekwensietabel te illustreer. Goed, dit is hoe daai dan nou lyk. Ek gaan weer gehou merk. In die eerste groepie is daar 8 mense. En elke lyntjie tel 1. So daai is die 8ste lyntjie. 33 42 25 en 21. Goed, en dit is hoe hy dan nou lyk, net om gaga inkleer, maak het sommer die selfde kleer, en dan is my histogram volledig. Goed, hulle vraag dan daar so, wat interval is dan die modus, en dit is die ouderdomsgroep van 20 tot 29. Goed, en het bring my by die einde van oefening 13.9.